hier het mens noem een exclusieve tour door die schoolverlaters wat tans in die kinderhuis bly. Vertel wat het ons hier so. Kijk, so hier is die eetsaal, dis vir ons eet elke ochend, middag en aand. En hier so sit die dochters en die seuns sit daai kant en die personeel sit op daai tafel. Fantasties. Ja. Right, volgende. Cathy, vertel gou vir my, hierdie klomp sakke en goeders, wat het ons hier so? Oké, okay, maar hier is die naaldwerkkamer waar ons tannie wat naaldwerk doen, waar werk doen hier so. Ja. En dan al die klere skenkings wat ons partykeer kry, wat sy dan uitsorteer, wat hulle dan in sakke sit en vir ons versorgers gee, die seuns gaan en meisies gaan om in ons stoor te sit, so te sê ons Woolworths. So dit is waar julle klere vir julle reggemaak word en mooi gemaak word. Ja. Dit is fantasties. As tieners wil julle ook mooie klere hê. En is nie altyd so moontlik soos die rest van die werkkinders nie, is dit reg? Ja. So, waar kry julle klere? By ons Woolworths klerekas. Die Woolworths klerekas? Ja. Kom wys my. En hier is klere vir 'n vale. Hè? Skoene en skoene en skoene en skoene. Matriekafskeid, rokke, nog klere, nog klere. Kom in, girls! Kom in, girls! Kom in, girls! Is hierdie goed genoeg? Ja. Ja. Is hierdie vir julle goed genoeg? Ja. Hè? Ja. Huh? Waar is die baadjie? Nee, nee, daar jy nou met die A op. Nee, is daar, ja, ja. Hou jy van hom? Ja. Is een medium, sê. Ja. Ja, is hy sal my pas. Tannie Renaud gaan die baadjie vir my. En dit is waar die kinders in die kinderhuis hulle klere kry. Die woelies. Vir die mense wat wonder of julle in 'n tronk bly en of dit 'n slegte plek is, hier is julle kamer. Julle bly al drie hierso en daar's jou plek en jou plek en jou plek en hier lyk my word geleer. Actually nie so bad nie. Hè? Huh? Nee. Heeldag saam met jou vriende. Is dit help dit? Ja. Baie. Ja, dit help. Dit help baie. En wys my gou die vis. Dis ons aquarium. Een aquarium? Ja. En die visse name? Dis Oupa. Ja. Sunny, Ashanay, Spotify, Dani, Angel. En Angel. Ja. Dankie. Ja. Dankie. Dankie. Right girls. En jylle is seker die grootste erf in Pretoria. Ja, ja van ons mansion. En jylle het jylle eie Hollywood swembad. Ja. En die rest, wees, wees. Die so is die speelgrond, ons hardloop. Ja, speel jylle ooit nog? Nee, ja. Nee, ons speel nie, ons sit dit op die gras. Sit op die gras? Ja. Fantasties. En sêge my, is jylle op TikTok? Ja. Soort van, ja. Ken jou TikTok naam? Nee, ek het dit vergeet. Het jy vergeet? Nou kan niemand jou volg nie. Ek sal jou tag. Ok. Ok. Het was my regtig vandag 'n voorreg gewees om saam met julle te kuier, om te kyk waar julle bly, wat julle doen. Ek sien uit na ons fotoshoot. Ek dink julle gaan awesome lyk. En vir almal daar buite, daar's 'n groot mens wêreld daar buite wat vir die 5 jonge dames wag. Hulle kort definitief hulp op meer as net emosionele level, maar ook as 'n finansiële level. So, girls, kan ek 'n hoo-ha kry? Hoo-ha! Sjap, sjap.